Gesondheid word moontlik gemaak deur Newlaid en IQ. Goeiemôre, my naam is Andrea Du Plessis en vandag gesels ons oor die voedsame eienskappe van eiers. Nou vir 'n lang tyd was mense onseker of eiers regtig gesond is en of ons dit gereeld kan eet, maar die nuutste aanbevelings wys eintlik dat ons gereeld eiers moet eet, juis weens die voedingsstowwe wat in eiers teenwoordig is. Eiers bevat byvoorbeeld proteïene, B-vitamiene en ook gesonde vette wat baie belangrik is. Nou, as jy kyk na die voedingssamestelling van eiers, is dit besonder goed vir breinvoeding. Die belangrikste breinnutriënte is juis die gesonde vette, proteïene, B-vitamiene en dan selfs 'n nutriënt genaamd lutein. Nou, as ons kyk na lutein spesifiek, is dit nogal een van die antioksidant voedingsstowwe. En as ons dink aan antioksidante, dan verwys ons gewoonlik na plantvoedsel, soos groente. Hier het ons 'n lieflike spinasieblaar en ook 'n paar mielies. En dit is twee van die plantbronne van die voedingsstof lutein, wat baie belangrik vir breinontwikkeling is. So dit is goed om te weet dat wanneer ons eiers eet, ons verdere inname kry van lutein. As jy kyk na breinontwikkeling, dit is iets wat gebeur al voor geboorte. As ons kyk na die voedingsstowwe teenwoordig in eiers, dan maak dit sin dat dit eintlik baie geskik is deur al die lewensiklusse, spesifiek ook as mens kyk na breinfunksie. Ons het nou gesê breinontwikkeling begin voor geboorte alreeds, en dit is baie interessant om te sien hoe die nuwe navorsing wys dat breinontwikkeling gebeur reg deur die lewe tot ons op ouderdom 60 is. So die punt daar is dat ons altyd voedsame kosse moet eet wat breinvoedsels of breinnutriënte bevat, soos eiers. Die spesifieke eiers wat ons vandag hier het is van Newlaid. As jy meer inligting soek oor Newlaid, besoek gerus hulle webtuiste. So as ons kyk na navorsing, is dit wel waar dat eiers baie voedsaam en gesond vir ons is. Ons gesels nou oor die belangrikheid van omega-aanvullings tydens swangerskap. En saam met ons kuier Sally Karstens, verpleegkundige en bemarkingsbestuurder van IQ. Welkom Sally. Thank you so much. It's lovely to be here. Nou, ek weet dit is baie moeilik vir swanger vrouens om voldoende omega-3 vetsure in hulle dieet in te sluit. Vertel ons 'n bietjie meer van jou insigte daarvan. Well, I think a lot of women during their first trimester of pregnancy might suffer from morning sickness, which happens in a fair amount of people. And due to that fact, any strong tasting foods they would steer clear of. So are you getting those essential omegas in the first trimester of pregnancy? If you're not taking a supplement, we would definitely advocate that you take it during your first trimester. And then again, for your third trimester, when baby is going through optimal brain and retinal growth, it is absolutely critical that you take a really, really good omega to make sure baby's getting those optimal essential fats that are going to play a vital role in their development as a young child and later on in life. Nou, ek raai, dit is juist hoekom die IQ Mum Omega produk ontwerp is vir voor, tydens en na swangerskap. Absolutely. It's really, really critical that one remembers in the last trimester of pregnancy when baby is going through that huge growth spurt of brain and retina in the eye development for a structural purpose, that mom has sufficient, and also to replace that mom is losing, which is 500 milligrams of omega-6 fatty acid and 50 milligrams of omega-3 fatty acid per kilogram of baby's weight daily. So mom must make sure that she has the right ratio there. Wel, dit is baie waardevolle inligting en dit wys vir jou hoe belangrik aanvullings vir ons kan wees. Baie dankie Sally. Plezier. Besoek gerus die IQ webtuiste vir meer inligting en indien jy enige vrae vir my wil vra, besoek gerus die Gesondheid Facebook bladsy en onthou asseblief dat die inligting in hierdie program nie enige mediese voorskrifte of aanbevelings insluit nie. Gesondheid word moontlik gemaak deur Newlaid en IQ.